Julle, so ek wil net vinnig met julle deel hoe het ek begin met digitale bemarking. So van die begin van hierdie jaar af het ek geweet iets moet drasties verander. Ek kan nie meer net van salaris tot salaris oorleef nie. Ek kan net nie. Alles raak duurder. Jou salaris bly dieselfde, jou kinders se skoolfonds gaan elke jaar op. Alles raak net onmenslik duur. So ek het geweet ek moet iets begin doen. Ek het eers begin om my eie besigheid te begin met virtual admin assistant. Wel, dit het gewerk. Ek maak redelik geld met dit, maar nie genoeg om te oorleef nie. So ek het geweet iets drasties moet verander. So ek het van Januarie af het ek gebid en vir die Here gevra, asseblief stuur net iets oor my pad. Gee my net 'n idee, 'n besigheidsidee, iets wat ek kan doen, 'n produk wat ek kan verkoop, enige iets dat ek net kan begin om uit hierdie finansiële krisis uit te kom. Iets wat ek halfdag kan doen, want ek werk huidiglik nou halfdag. So ek het in die middag tyd gehad om aan 'n besigheid te bestee of om my eie besigheid te begin of om iets te doen wat net vir my 'n inkomste kan inbring. So die 19de Maart 2025 het ek by die werk gestaan en iets gedoen wat ek elke dag doen by die werk, en ek het net met 'n vriendin gepraat. Dit was my huweliksherdenking daai dag. En ek het net met die Here gepraat en gesê, asseblief stuur net iets oor my pad. En ek het met 'n vriendin gepraat op WhatsApp wat ek lank terug gesien het, en sy het my vertel van hierdie vroutjie Clara wat hierdie amazing digitale program verkoop. Sy het my haar nommer gegee en ek het dadelik met haar kontak gemaak, en julle, die vrou is net so amazing. Sy was 'n onderwyseres gewees. Sy is nou 'n tuisbly mamma van 'n baba seentjie en sy verdien amper triple haar onderwyssalaris deur digitale bemarking te doen. Julle asseblief, ek moedig glad nie geensins enige onderwysers aan om hulle werk te los nie, asseblief verstaan my baie mooi, want as alle onderwysers hierdie gaan doen, gaan daar niks oor wees om vir my kinders skool te gee nie, en hulle het nog 'n ver pad tot matriek toe. Anyway, ja, en ek was net so gemotiveerd deur haar en geïnspireer deur haar, en ek het absoluut geweet die Here het haar oor my pad gestuur, want ek het gebid vir 'n uitweg en hierdie was my uitweg gewees. Julle, en ek gaan lieg as ek sê ek was nie bang gewees nie. Natuurlik gaan jy bang wees. Dit is, as jy uit jou comfort zone uitgehaal word, gaan jy bang wees, want dis lekker in jou comfort zone. Maar daar gaan nie verandering plaasvind in jou comfort zone nie. Jou lewe gaan nie verander in jou comfort zone nie, en jy gaan ook nie suksesvol wees in jou comfort zone nie. So ongelukkig moet jy ongemaklik gemaak word om suksesvol te wees en om nuwe goed te leer en om nuwe skills te leer en om suksesvol te kan wees. So die Here maak jou ongemaklik om jou te seën. So jy gaan bang wees. Ek was vrek bang gewees. Die oomblik toe ek klaar my website setup gedoen het, wat my so plus minus 'n week gevat het, het ek letterlik hartklopings gekry. Ek het amper nie eers daai aand geslaap nie, want ek het geweet, nou, ek moet nou my gesig op sosiale media wys, ek moet nou begin video's maak, ek is nie gemaklik daarmee nie, ek hou nie daarvan nie. Ek het dit nog nooit gedoen nie. En ek moet sê, dit was vir my moeilik geweest, maar die Here het my stap vir stap deur hierdie hele proses gedra en ek het op 'n punt gekom wat ek nie meer bang is nie. Ek het my vrees omgesit in selfvertroue. Ek het oor dit gebid en dit is nou vir my iets wat lekker is om te doen, om video's te maak. So ek wil net vir jou sê, as jy aan die ander kant van daai skerm sit en jy weet daar moet verandering in jou lewe plaasvind, maar jy is te bang om daai eerste tree te neem en om te sê, okay, Ek maak myself nou beskikbaar vir hierdie, ek gaan myself nou ongemaklik maak, ek gaan nou uit my comfort zone uitkom, want dit is al hoe verandering in my lewe gaan plaasvind. As jy aan die ander kant van daai skerm sit en jy nodig iets om uit jou huidige situasie of posisie uit te kom finansiëel, asseblief julle, dit is regtig die beste ding wat ooit met my kon gebeur het. Ek verdien aanlyn geld in dollars in Suid-Afrika in my Suid-Afrikaanse rekening deur om net 3 keer of 2 keer 'n dag video's te post, elke dag consistent te wees en om 'n amazing program te bemark wat mense se lewens verander. Dit is so lekker om ander mense te kan help. Dis een van my grootste passies wat ek het, is om ander mense te kan help. En hoe amazing is dit nie om ander mense te kan help met hierdie program nie, want dit bring vir jou finansiële vryheid, dit verander jou hele lewe, dit maak jou gaatjies toe, dit genereer vir jou en jou gesinne ekstra inkomste. En wie wil nie in vandag se tyd, in vandag se moeilike ekonomie, 'n ekstra inkomste verdien nie? So as jy voel dit is iets wat jy wil doen, dis iets waaroor jy meer wil weet, hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin, asseblief los vir my 'n comment op hierdie video en ek deel graag met jou die inligting. Ek sal graag wil met jou op pad stap. As jy die program koop, ek gaan elke tree saam met jou in jou journey, die pad saam met jou stap. So asseblief, los my 'n comment op hierdie video en ek deel graag met jou die info. Lekker dag julle.